Hebreërs 8 vers 8, 'n tweede verbond. Hebreërs 8 vers 8 sê, want hy berisp hulle en sê, kyk daar kom daar, spreek Jahwe, dat ek met die huis van Israel en die huis van Juda een nieuwe verbond tot stand sal bring. Hierdie woorde is so geuit in ons ore. Maar soos ons allemaal weet, elke keer as jy dit lees, openbaar vader iets niets, en is lewendig, hierdie is lewendig, dit dra nieuwe vrug. Nou wat staan hier so? Kyk daar kom daar, spreek Jahwe, dat ek met die huis van Israel en die huis van Juda een nieuwe verbond tot stand sal bring. Baie keer as ons hierdie lees, is die focus op die huis van Israel en die huis van Juda. Maar vanoggend wil ek die focus plaas op die nieuwe verbond. Een nieuwe verbond, een nieuwe testament. Nie volgens die verbond wat ek met hulle vaders gemaakt het nie. Dit moet onmiddellik vir jou sê, nie volgens nie. So dit het ons nou net gelees het van die vloek en die seën, nie volgens nie. Dis wat ek verstaan nie uit. Nie volgens die verbond wat ek met hulle vaders gemaakt het op die dag, toe ek hulle in die hand geneem het om hulle uit Egypte land uit te lei nie, want hulle het nie geblei by my verbond nie, en ek het hulle veronagsaam, spreek Jahwe, want dit is die verbond wat ek na die dag sal sluit met die huis van Israel, spreek Jahwe, ek sal my wette in hulle verstand gee, en dit op hulle hart skrywe, en ek sal vir hulle God wees, en hulle sal vir my volk wees, en hulle sal nie meer elkeen sy naaste leer, en elkeen sy broer leer, en sê, ken Jahwe nie, want allemaal van my ken, klein en groot onder hulle. Nou wat sê dit? Die eerste verbond het nie hierdie vermoë gehad nie. Jy kon hom nie ken nie. Matteus 11. Niemand ken die Vader nie, behalwe die Seun. En niemand ken die Seun nie, behalwe die Vader. En hom, aan wie Yeshua hom wil openbaar. By Sinai was dit nie moontlik nie. Jy het God nie geken nie. As hy met jou gepraat het, het jy van hom weggevlug. Want hy is te groot. Hy is te magtig. Jy het hom nie geken nie. Hy het jou stel reels gegee en jy het by die reels geblei. As jy het nie gedoen het nie, het jy gesterf. As jy dit gedoen het, was jy gehoorsaam. Verskil was in die doderyk, was daar die mense wat in die hel gebrand het, in die vuur, en die ander wat by Abraham gesit het, ook in die doderyk. Maar wacht vir verlossing. Die nuwe verbond het dit moontlik gemaak. Nou sê hy, hulle sal nie meer elkeen sy naaste en elkeen sy broer leer en sê, ken Jahwe nie, want allemaal sal my ken, klein en groot onder hulle, kan ek het maar vanoggend hier so sê. Ons allemaal ken hom, hoe? Want hy het hom aan ons openbaar. Ons het nie van hom gelees en die kennis gekry nie. Dis die ou verbond. Jy lees van hom letter en jy kry kennis. En dis al. Maar nou openbaar hy hom aan ons. Soos wat hy die Vader ken, ken die Vader hom. Ken hy ons, ken ons hom, ken ons die Vader, as gevolg van die nieuwe verbond. Vers 12 sê, want ek sal barmhartig wees oor hulle ongeregtighede en aan hulle sonde en hulle oortredinge nooit meer dink nie. Nou as jy nou gedink het, die mense van die ou verbond was geseën, hulle was nie, hier is seën. Hy sê, en ek sal barmhartig wees oor Adam en Eva se ongeregtighede en aan hulle sonde en hulle oortredinge nooit meer dink nie. Die ou verbond het dit nie gedoen nie. Die nieuwe verbond doen dit. Waar was Adam en Eva? In die doderyk. Die nieuwe verbond het hulle daar uitgehaal. Hy dink nooit meer daaraan nie. Vers 13 sê, as hy sê een nieuwe verbond, het hy die eerste uitgemaak, en wat oud word en verouder, is nabij die verdwijning. Hoe lyk 'n kar wat nabij die verdwijning is? Hy is daar op die horizon. Jy sien nog sy stoffies, en daar is een kolletjie, en dan weg is hy. Dis wat die ou verbond trek. Hy is nabij die verdwijning. Hy is toch nie weg, hoe kom is hy nie weg nie? Want ons het nog baie geleer daaruit. Maar hy is nabij die verdwijning, want die ou verbond kon jou nie red nie. Die ou verbond kon jou nie lewendig maak nie, maar die nieuwe verbond maak jou lewendig.